Op die Motemepad, net 15 km buite Kraddock, lê die Buffelshoek Wildplaas, 'n uitsonderlike plek om by te kom ontspan. Alef Schreiner, bekende skrywer van die 18e en die 19e eeu, van die storie van African Farm, lê begrawe op ons plaas Buffelshoek. Buffelshoek is een van die oudste plase in die Kraddock distrik met die rykste geskiedenis. Kom kuier by Buffelshoek en ontdek die skoonheid wat Alef Schreiner se hart gesteel het. Ry perd, ry quad bikes en raak verlief op die oorspronklike African Farm.